Welkom hier in die middel van die week. Ons kyk nog steeds na vraag wat Jesus gevra het en hoe hy gewondes ontmoet het. En vandag een vraag wat jy miskien denk is nie vir jou nie. Maar kom ons lees het saam in Johannes 20. So Maria Magdalena, voor ek lees, is kom by die graf aan, waar Jesus gesterf is en begrawe is, en dan kom sy by die leeg graf aan. Jesus het reeds opgestaan en sy huil verskrikkelijk. Nou hoor net vers 15, nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat het hy is nie. Jesus vra toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink as die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê, meneer, as hy hom weggevat het, sê vir my waar hy hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir gesê, Maria, sy draai na hom toe en sê vir Hebreeus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus kom vra vir Maria, waarom huil jy? En weer eens, ons word grootgemaak, cowboys don't cry, of jy huil nie voor jou paard nie, en allerhande goed, en dit is miskien vandag even jou fysische trane nie. Maar binnen in jou is jy nog hartseer. Hartseer oor een verhouding wat nie uitgewerk het nie, een bezigheidsdroom wat nie pos gevat het nie, wat ook al, een loopbaan wat nie uitgewerk het nie, of getrouwde leven en kinders en een toekomst, of sulke goeders. En Jesus kom vra, waarom huil jy? Hierdie vraag is nie verdoemend nie, dis nie geïrriteerd nie, is een sachte, sachte vraag. En vandag kom staan hy by my en jou, want ek en jy soek, die tweede vraag is, wat soek jy? En sy het hom gesoek, en ek en jy soek hom ook in alledaagse goed, maar hy kom vra dit op een wonderlijke manier. Sien, elke mens wat ek en jy ontmoet, sit iewers, en Trevor Hudson sê dit so mooi, hy sê, elke mens wat ons iewers ontmoet, sit langs hulle eie poel trane. Want ons allemaal het al gehuil, ons allemaal het al dinge verloor, ons allemaal het al het klomp goed, en Jesus kom en hy stop vandag, en dis hoe belangrijk het is, dat hy sê, waarom huil jy? En wanneer ek en jy kan erken wat het is, wat ons hierdie gevoelens gee, dan kan hy vir ons die antwoord gee, net met een sagte Maria, net een sagte jou naam noem, gaan jy rus en vrede kry. Waar hy net sê, daar is, en dan besef ek huis en beheer, of wat jou naam ook al is, hy roep jou net en sê, kyk, en dan besef jy, ek is nie alleen in hierdie wereld, ek hoef nie bang te wees nie. Mag jy vandag eerlik wees met God? Mag jy vandag eerlik hierdie vraag antwoord, waaroor huil jy? Miskien nie fysies nie, miskien oor mislukte geleenthede, maar wil jy nie net hoor, hoe hy jou by die naam roep nie. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie dat jy belangstel in ons seer. Dankie dat jy belangstel in ons pyn. Ons hou dit vir onszelf, want die wêreld mag nie sien ons is swak nie. Ons hou dit vir onszelf, want ons wil nie ons vyande moet sien ons sukkel nie. Maar ek kom en die vraag, waarom huil jy? Wat is het wat jy so hartseer maak? Wat is het wat jy mis? Wat is het wat jy soek? Dankie dat jy ons vandag kom met een sagte, kalmerende antwoord, net ons op die naam noem. En sê, praat met my. Praat met my. En mag ons vandag die vrymoedigheid hê, mag ons het doen, mag ons werkelijk stil word. En net ons hart voor die uitstort. Ons dankie, ons eer dat hierdie die verhaal is waar Jesus opgestaan het, en daarom weet ons ons dit hoop. Prys in Jesus' wonderlijke naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek herinner jou sommer op hierdie klein saterdag. Onthou Sondag het ons lewendige dienste, waar jy moet bespreek en jy kom kuier saam met ons en ons gaan bid die Here saam, maar ons het ook die dienste aanlyn op Facebook en YouTube. So volg dit ook as jy het nie tot by die kerk fisies kan maak nie, maar ons wil jou graag daar ontvang. Ons kuier môre verder en ons kyk na nog 'n gewonde persoon en nog iets waar Jesus genesing bring. Tot ziens.